Ons sit hier in hierdie pragtige kerk van Uniondale nadat ons 10 dae terug begin stap het in Jeffreys Bay. Dis 220 kilometer wat ons elke tree gestap het. En so het ons nou 'n sirkel toegemaak, want nou kan jy 'n pelgrimstog stap van Jeffreys Bay deur Uniondale in die Lang Kloof tot by George in die Outeniqualand tot by Mossel Bay en al langs die kus af tot by Agulhas, en dit gaan 800 km wees. Mense vra vir ons, hoe was dit? Wat het julle beleef? Natuurlik wat 'n mens absoluut oorweldig is in natuur, om vir 10 volle dae eintlik volledig net in die natuur te wees. Ek wil graag hê die pelgrims moet die natuur ervaar op hulle voete. Om die visharing te hoor en die bobbejane te sien speel en die polletjies, om deel te raak van die natuur. En dan die Baviaanse wonderlike mense. Die herbergier se geweldige gasvryheid, die lekker kos wat jy eet, die bederf. En natuurlik die mense wat in die Baviaans groot geword het, om hulle stories te hoor van die vloed wat verbygekom het en hoe kosbaar hierdie pelgrims wat by hulle kom bly aan huis, vir hulle is om ook die wêreld van buite nader aan hulle te bring. Ek en my man Dawson is so opgewonde om deel te wees van hierdie staproete, om deel te wees van hierdie groter idee om pelgrims te verwelkom. Ek is mal daaroor om mense in my huis te hê en nuwe mense te ontmoet en te sien wat die stappery vir hulle gemoed beteken en die tog wat hulle hier deur ons pragtige vallei stap. Dit is eintlik 'n wonderlike gedagte en dit teken vir die herbergiers baie, geestelik en finansiëel, en vir die hele Baviaanskloof, want dit netwerk spinne raak maar net al verder uit. En vir die mense wat dit in die toekoms gaan doen, is dit 'n wonderlike gedagte om hulle siele te vul en die Baviaanskloof te beleef. Dit is vir ons net wonderlik om te ervaar en te beleef wat 'n pelgrimstog doen vir die pelgrims wat kom en stap. En dit was so amazing toevoeging, hierdie 200 plus kilometer by die 270 van die tuinroete en 330 van die lughuis, dat ons is net verskriklik opgewonde oor wat vir ons voorlê met Via Baviaans. Are you tired? Worn out? Burned out on religion? Come to me. Get away with me and you'll recover your life. I'll show you how to take a real rest. Walk with me and work with me. Watch how I do it. Learn the unforced rhythms of grace. I won't lay anything heavy or ill-fitting on you. Keep company with me and you learn to live freely and lightly. As jy stap, jy mos met almal te maak. Die een wat sit langs die pad en wag, die een wat met sy dier 4x4 verbyry. Ons het selfs 'n interaksie met die weermag gehad. En dit alles was, dit was, gee my net sommer weer nuwe moed vir mens wees, van hoe mense saam staan en kan omgee vir mekaar. So die gasvryheid wat ons beleef het, het ons hoop gegee. So ons sê mos met hierdie pelgrimstog, as jy loop het jy hoop. Hierdie lyf is moeg, maar kop is vol hoop.